Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons heteks vers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21 en dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 ek lees weer en sy heer sê vir hom mooi so goue en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 kom ons op met gebed Ja mos vader baie baie dankie vir nog 'n voorsigt wat ons het om saam te kom, die woord te open en daaruit te leer. Ons bid Here asseblief dat U ons sal seën in vandag se les. Spreek tot ons harte, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 23 Maart met jou oog op die beloning gerig. Na Paulus se bekering het hy met volle oorgawe die saak van Christus bevorder. En uit 'n wêreldse oogpunt uit beskou sou hy baie suksesvol kon gewees het as gevolg van sy geleerdheid en skerp verstand, maar soos Moses het Paulus gekies om saam met God se getroue kinders vir die saak van Christus te leë. Hy was geslaan, gestenig en die tronk skibreek gelei, honger gelei, koud gekry, soos ons dit kan lees in 2 Korintiërs 11 vers 24 tot 33. Hoe het hy dit reg gekry om al hierdie swaar kry te verduur? Die les vra ons om kyk na Romeine 8 vers 16 tot 18 en dan vra dit: Wat het die, die wete dat hy 'n kind van God was, 'n faktor in sy getrouheid gespeel? Romeine 8 vers 16 tot 18 lees: Die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename erfgenaam van God en mede-erfgenaam van Christus as ons naamlik met hom lewy sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word want ek reken dat die lyding van die teeswoorde getyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie Paulus se begrip van hoe waartevol die beloning van die getroue sal wees het ons opgewonde gemaak om vir Christus te lewe Toe in die tronk was hy geskryf in Filippense 3 vers 13 en 14. Hy sê: "Broeders, ek reken nie dat ek dit self begryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus." Die les vra ook ons moet weer eens kyk na 1 Timoteus 6 vers 10 tot 12 wat ons reeds behandel het maar wat werd is om weer nagekyk te word. Die vraag is watter boodskap in hierdie verse is so uiters belangrik veral vir ons as Christene. 1 Timoteus 6 vers 6 tot 12 lees ons vol. Maar die godsaligheid saam met die vergenoegdheid is 'n groot wins. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase en skandelike begeerlikhede wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg en jag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Stryd die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belijdenis voor baie getuies afgelê het. Die Bybelse perspektief van voorspoed is om dit wat jy nodig het tot jou beskikking te hê wanneer jy dit nodig het. Dit is nie om besittings op te gaarne nie voorspoed is ook die belofte wat ons in Filippense 4 vers 19 vir onsself kan toeëien wat sê en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. En dan is voorspoed om dankbaar te wees vir wat jy het in die Here en om op hom te vertrou vir alles. God beloof nie sy kinders dat almal met aardse besittings ryk sal wees nie. Volgens my wareheid sê hy sê dat almal wat godsvrugtig lewe vervolg sal word. Wat hy vir ons aanbied is beter as enige wêreldse rykdom. Hy sê ek sal elke behoefte van julle vervul en oral waar jy heen gaan is ek met jou. En uiteindelik sal jy aan sy getrou is ware rykdom en verantwoordelikheid en die ewige lewe gee. Kan haar 'n groot beloning wees as dit Nouder aan na die einde van Paulus se lewe skryf hy in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8 Want ek word alreeds as 'n dankoffer uitgegiet en die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof gehou. Verder is my weg gelê die kroon van die geregtigheid wat die Here die regverige regter my aan die dag sal gee en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het om mag ons almal deur God se genade in staat wees om dieselfde te sê en ook met dieselfde versekering. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons kan ons self baie keer so blind staar aan die bekommernisse van hierdie wêreld en uit die oogheid verloor die hoop wat ons daadlik aanhou. Die hoop op die beloning vir die regverdiges wat gereinig is deur Jesus se bloed wat Jesus aangeneem het as hulle persoonlike verlosser en saligmaker. Here, u het beloof u gaan ons kom haal. U woord beloof ons gaan 'n ewige lewe ontvang. 'n Nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar daar geen dood, haat en pyn meer sal wees nie. Jy mos se Heer, help ons asseblief dat ons ons oog gevestig sal hou op daardie groot beloning. Wagkie soek wat oor ons kom in hierdie wêreld nie. Dankie Here dat U vir ons so goed is in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle selfs ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, godsryke seën.